Glo jy, of dink jy, dat God kan stil raak in jou lewe? Nou ek persoonlik het altyd gedink, God raak nooit stil nie, is ons wat doof is. Maar ek dink ek is verkeerd. Ek dink God kan stil raak in jou lewe. En ek dink ons beleef dit ook. Jy sal met jou kind praat, en praat, en praat, en praat, en praat. As jy nie wil luister in jy kop en put en sê, ek het nou niks meer te doen nie. En partykeer kan jy niks meer sê nie. Hulle is groot mense, hulle moet maak soos hulle is voel. Jy kan niks doen nie. Maar ek dink dit is dieselfde met die Here, dat God met ons praat, en praat, en praat, en dan kom 'n dag wat God net nie meer praat nie. Kom 'n dag wanneer God stil is. En kan ek vir jou sê, dis 'n onnosel ding om God nie te volg nie. Dis 'n onnosel ding om nie te luister vir die Here nie. Daar's 'n baie goeie voorbeeld in die Bybel. In Markus 6 lees ons van Herodes Antipas. Nou is nie Herodes toe Jesus gebore is nie, is 'n bietjie laat, nog 'n ander Herodes. En hy was koning gewees. En hy het duidelik 'n goeie verhouding met Johannes gehad. Nou Herodes is die ou wat Johannes se kop laat afkap het. Maar wat ek raak lees in die Bybel, dat die Bybel sê dat hy het gereeld na Johannes geluister. Hy het ontzag vir hom gehad en gesê, luister, hierdie is 'n heilige man. Hy het hom beskerm. Toe ouens hom wil doodmaak, het Herodes hom beskerm. Johannes het 'n paar keer herhaaldelik sê die Bybel vir hom gesê, moenie jou broer se vrou vat nie. Jy doen sonde. Jy mag dit nie doen nie. Jy doen 'n verkeerde ding. En sy broer se vrou was eintlik ontstel, want sy is happy, hoor jy, ek gaan koningin word. En dis sy wat hom wil doodmaak. En Herodes beskerm. En die Bybel sê dat hy het na Johannes geluister, alhoewel hy baie keer ontsteld was oor dit wat Johannes sê. So duidelik het hy 'n verhouding met Johannes gehad om te praat. Wat het Johannes gedoen? Johannes het Jesus verkondig. Gesê, bekeer jou, want die koninkryk van God is naby. So dis wat hy vir Herodes ook moes vertel. En dan lees ons dat Herodes baie keer van Jesus gehoor het. In Lukas 23, hy het gehoor van Jesus. Want almal het gepraat. Hulle het gesê, dis Johannes wat hy dood het opgestaan, een of ander profeet of iets, want dit wat Jesus leer en dit wat Jesus doen. Toe hulle Jesus gevange geneem het, en hulle bring hom vir Herodes. Nou moet jy daaraan dink, die skepper van hemel en aarde, wat dalk is Jesus vasgebind, ek weet nie, maar wat voor Herodes kom staan en moet antwoord. En Herodes wat opgewonde is, doen een of ander teken vir my, een of ander wonderwerk. En dan lees ons, en hy het Jesus vraag op vraag gevra, maar hy het hom niks geantwoord nie. So Jesus het hom niks geantwoord. En daarna het die priesterhoof, skrifgeleerdes en Herodes, hulle almal Jesus verag en hulle het hom gespot en hulle het hom gemartel. En dan lees ons dat Herodes en Pilatus het vriende geword. Maar weet wat erg is, dat God se stem stil geraak het. Nou ek hoor baie keer mense sê, ek vra die Here, ek vra die Here, ek vra die Here, en ek kry net geen antwoord nie. Want wat help dit, dat die Here jou antwoord, en jy doen nie wat die Here sê nie? Ek beleef baie mense kom, en dan hoor hy iets wat die Here sê, nee ek hou nie van nie, dan vra hy weer, Here praat weer met my, want ek hou nie van daai antwoord nie, ek soek 'n ander antwoord, praat met my. Jy wil 'n antwoord hê, totdat jy gelukkig is. En ek dink, God raak stil. Ek het ook al gebid oor dit saak, sê ek, Here, ek verstaan nie, ek kry net antwoord, en dan sê die Here, wat het ek vir jou gesê om te doen? Die Here het nog nie iets anders gesê nie, ek moet dieselfde ding aanhou doen, niks anders te doen nie. Ek moet doen dit wat die Here sê, ek moet doen. En dan wil ek jou aanmoedig, om dit ook te doen. En dis dieselfde beginsel staan reg deur die Bybel. Josua gaan word leier, dan sê die Here, bedink my woord dag en nag, en sorg dat jy doen wat ek sê, jy sal sukses behaal en voorspoedig wees. Hier kom Herodes, hy doen nie wat God sê nie, en dan raak God stil in jou lewe. Ek wonder hoe dit eendag sal wees, as Herodes weer voor Jesus gaan staan, en gaan moet antwoord. En besef, hy kon voor God gestaan het, hy kon reggemaak het met God. Dink net, wat moes Herodes doen? Dalk moes hy net op sy knieë val, sê, Here vergewe my sonde. My knieë val en sê, ek is jammer vir wat ek gedoen het, sy sonde bely het voor God. Maar hy het nie, en dit nie gedoen nie. Dis nie God se keuse nie, dis jou keuse. God praat met jou, maar jy het 'n keuse. Kan ek saam met jou bid? Here, ek bid vir elkeen wat na my luister,
dat hulle na u woord sal luister. Here, 'n logos woord, 'n rema woord wat u in hulle harte praat. Ek bid dat hulle sal doen wat u sê. Dankie dat u hulle wil help. In u naam. Amen. En ek 'n laaste ding sê, God het al die antwoorde. Doen net dit wat hy vir jou sê om te doen. Dankie dat jy luister. Jy's 'n great blessing.